Ons is hier met Wilma. Wilma, weet jy wat hondedraffie beteken? Ooh, nee, wat is daai woord? Ek gaan nie nou al vir jou sê nie. Ons is hier met Aurelia Afrikaner. Aurelia, weet jy wat beteken hondedraffie? Ja, hondedraf nie. Wat beteken dit? Nee, glad, jy kan aan niks nou dink nie. Okay, dankie Aurelia. Ons is hier met Dani Boysen. Dani, weet jy wat hondedraffie beteken? Ek neem aan dis as 'n ou stadig heen iewers op pad is, dalk omdat jy stout was. Ek weet nie, maar ek het nog nie die woord self gebruik of gesien nie. Dankie Dani. Ons is hier met Enzo. Enzo, weet jy wat beteken hondedraffie? Hondedraffie. Honde wat draf. Dankie Enzo. Ons is hier met Carmela. Carmela, weet jy wat beteken hondedraffie? Seker honde wat draf. Dankie Carmela. Ons is hier met Nicola. Nicola, weet jy wat beteken hondedraffie? Is dit soos as jy honde op 'n doggy walk vat, miskien soos jy weet, gaan stap met jou honde, SPCA doggy walk. Dankie Nicola. Hondedraffie is 'n stadige draffie met kort tree.